Navorsers het eendag experiment met 4-jariges en malvalekkers gedoen. En elkeen is gesê dat hulle een malvalekker gaan kry. Toen noem die navorsers dat daar echter ook een ander, beter optie is. Aangezien die navorsers gauw iets op een ander plek moet gaan doen, kan diegene wat het so verkies, eerst wacht voordat hulle die eerste malvalekker eet. Dan by sy terugkeer kan elkeen wat gewacht het om die eerste een te eet, 2 extra malvalekkers kry. Die navorsers was skaars weg, toe stop partij van die kinders die malvalekkerkie in die mond. Andere het echter geduldig gewacht vir die extra 2. Hierdie verskille is aangeteken. Die navorsingsspan het tot in die proefpersone se tienerjare met hulle tred gehou. Die wat as kleuters bereid was om vir die extra malvalekkers te wacht, was uiteindelik beter aangepas en beter leerders en met meer selfvertroue as die wat nie vir die extra lekkers wil wacht nie. Klaarblyklik is geduld 'n besonder beduidende karaktereigenskap in die mens. Belangrik en deurslaggewend. Geen wonder die Bybel sê ons aan om dit aan te kweek nie. Van dees week bekyk ons die moeilikste redes vir die moeilikste van alle 4 doop en smeltkroese, die uitdaging om te moet wag. Waarom moet een mens soms lang wag om bepaalde dinge te ontvang? Watter lesse kan ons daaruit leer om geduld in 'n smeltkroes en 4 doop aan die dag te lê? Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 10 September. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na Staan met Christus en die smeltkroes. En ons is hierdie week by les 11 en les 11 is die smeltkroes as wagkamer. En vandag se les vir Sondag 4 September is die God van geduld. Ons geteks vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees: "Die vrug van die Gees is geduld." Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees is geduld. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam deur te gaan en te bespreek. Ons bid die Here asseblief dat U vanmôre tot ons harte sal spreek deur U woord in Jesus se naam asseblief. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, weer welkom by ons bespreking van vandag se les. Baie dankie vir elkeen wat inskakel en so gereeld saam met ons hierdie lesies deurgaan. Elkeen wat die duimpje knoppie druk en hierdie ook deel met jy vriende. Baie dankie vir die geduld ook verlede week waar ek nie 100% beskikbaar was nie. Ek is nog steeds nie regtig beskikbaar nie. Daarom neem ek hierdie op voor die tyd. Ek kan dit nie regstreeks doen nie, want ek hoes net te veel as ek baie praat, en dan sal het nogal sterend wees, maar as ek het so kan opneem, kan ek die gehoesery, kan ek uitsny, so dat jylle een duideliker boodskap kan kry. Maar dink asblief aan my en jylle gebede, ek het bronchitis, wil nie weggaan nie, saam met die astma gaan het nie goed nie. So bid asseblief vir my, dra my op in julle gebede en ek doen dieselfde vir elkeen van u. Kom ons kyk dan nou na vandag se les. Dit is dan Sondag 4 September, die God van geduld. En hulle vra, moet kyk na Romeine 15 vers 4 en 5 en hulle vra, wat kan 'n mens uit hierdie verse put? Na Romeine 15 vers 4 en 5 sê, want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, so dat ons deur leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. En mag die God van leidsaamheid en bemoediging aan julle gee, om eensgesind onder mekaar te wees ooreenkomstig die wil van Christus Jesus. Nou, dit is nie 'n normale, normale gewoonte van ons om geduldig te wees nie. Ons is maar, dit is ons natuur om ongeduldig te wees. Ons wil baie graag hê dit wat ons wil hê en dit wat aan ons beloof is. En ons is nooit regtig tevrede totdat ons dit kry wat ons wil hê nie. Maar die probleem is, ons kry selde wat ons wil hê en wanneer ons het wil hê. So, ons sit dan nou met hierdie irritasie en ongeduld in ons lewe.
En die lesie sê dat in hierdie gemoedstoestand is het bijna onmoontlik om innerlijke vrede en vertrouwen in God te handhaaf. As ons dan kyk na Psalm 37 vers 7, lees ons, swyg voor die Here en verwag hom, wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. Nou hierdie eerste gedeelte wat sê, swyg voor die Here en verwag hom, in 'n ander vertaling praat het van om geduldig te wag. En hierdie woord geduldig wag kom van 'n ander Hebreëse woord af wat ook beteken om vreeslik seer gemaakt te wees, om deur 'n skokkende gebeurtenis geruk te wees, om te bewe, om verwond te wees of om verdrietig te wees. Met ander woorde, om te leer om geduldig te wees is gewis nie maklik nie. En dit is juist wat vuurdoop beteken, wat 'n smeltkroes beteken, om te moet wag. Hulle vra ons om kyk na Psalm 27 vers 14, Psalm 37 vers 7 wat ons reeds gelees het, en ook Romeine 5 vers 3 tot 5. En dan word die vraag gevra, wat probeer hierdie skrifgedeeltes by ons thuis bring? Waartoe lei geduld? En Romeine, Psalm 27 vers 14 sê vir ons, wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Ons het reeds Psalm 37 vers 7 gelees, Romeine 5 vers 3 tot 5 lees soos volg. Dit sê, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukkinge lydsaamheid werk, en die lydsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Nou hierdie wagtydperk wat ons moet deurgaan, ons het twee keuses, ons het twee dinge waarop ons kan fokus, of ons kan bly fokus op daardie dinge waarvoor ons wag. Of ons kan wag, ons kan fokus op die Here in wie se hande hierdie dinge is. En het is nie so seer hoe lang ons moet wag nie, maar wat ons houding is gedurende daai wagtydperk. Want sien, eers moet ons aktief op die Here steun, ons lewens in sy hande plaas en ons aan sy wil oorgee. Ons moet glo en vertrou dat die Here vir my gaan gee wat goed is vir my. En nie wanneer ek wil nie, maar wanneer dit goed is vir my. Ongeag hoe moeilik dit soms vir ons mag wees om hierdie waarheid te glo. Die vraag aan die einde van die dag. Waarvoor wag jy met 'n seer hart? Hoe kan jy leer om alles aan die Here en aan sy tydsberekening oor te gee? En broers en susters, hier kom die antwoord. Want ons kan dit net onsself uitdoen nie. Daar is nie manier wat ons dit aan die dag kan lê uit onsself nie. Dit is nie deel van ons natuur nie. Maar ons moet daarvoor bid. Dit moet van buite afkom. En daarom sê die lesie vir ons, bid totdat jy 'n houding van totale oorgawe en onderwerping aan die Here ingeneem het. En dit is waar die geheim is. Ons moet bid, ons moet vra daarvoor en ons moet dit beoefen. Soos wat hierdie gedeelte vir ons ook sê in Romeine 5 van vers 3, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukkinge lydsaamheid bewerk. So ons moet leer om geduldig te wees in daardie moeilike tye. En het is deel van die moeilike tye hierdie lydsaamheid, want hierdie lydsaamheid beproefdheid en beproefdheid hoop, sodat ons hoop kan hê in die Here, sodat ons kan weet en kan sien die Here is goed en die Here is waaragtig en die Here is getrou. Broer en suster, ek bid vir u dat u ook dit sal regkry om geduld, om toewyding aan die Here in hierdie tyd wat ons moet wag, in geduld moet wag. In hierdie moeilike omstandighede waarin ons ons soms selfs bevind, dat u nie mismoedig sal word nie. Maandag 5 September, wanneer dit die Here behaag. Die lesie vir ons moet kyk na Romeine 5 vers 6 en Galasiërs 4 vers 4. Dan vra hulle, wat sê dit vir 'n mens oor God se tydsberekening? In Romeine 5 vers 6 lees, want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterf. Nou let op, dit praat hier so dat Jesus op die regte tyd vir die gelowige gesterf het. Galasiërs 4 vers 4 lees ons, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. So baie duidelik sien ons dat daar was bepaalde tyd gewees, wat hierdie dinge voor bepaal was, wat God so bereken het. Nou in hierdie twee verse sê Paulus vir ons, dat Jesus het op die regte tyd gekom, op die bestemde tyd, wanneer hy moes. Maar ons lees nie enigszins in die Bybel waarom hierdie
die rechte tijd was nie. En die mens kan wonder, hoekom het die Here duisende jare gewag voor die aarde gekom het? Was die heel al nie reeds in daai tyd bewus van hoe onsaglik boos die sonde is nie? Die mens kan ook vra, hoekom vat Jesus so lank om terug te kom? Jy kan vra meer persoonlik, hoekom vat die Here so lank om my gebede te verhoor? Die lesie sê ons 'n bietjie dink aan byvoorbeeld die 70 weke profesie in Daniël 9 vers 24 tot 27, die een wat voorspel dat Jesus die Messias sou wees. Nou as jy van het vergeet het al, hersien dit 'n bietjie, kyk jy 'n bietjie na Daniël 9 vers 24 en 27, en hoe lang was daar die tydperk gewees? Gaan werk het weer 'n bietjie uit. Wat sê dit vir 'n mens oor geduldig wag, dat God dinge op sy tyd sal het geskiet, selfs al neem het vanuit ons perspektief, een spreekwoordelike ewigheid. Maar daar is vele belangrike geestelike redes waarom die gelowige wagtydperke moet beleef. En ons gaan kyk na 6. Ten eerste, dit help ons, gee ons tyd om te fokus. Dat ons nie ons fokus moet plaas op die dinge nie, maar ons fokus moet plaas op die Here, waar dit behoort. En dan tweedens, gee dit ons die geleentheid om duidelik oor ons eie motiewe en begeertes te besin. Derdens, help het ons om uithou vermoë, geestelike stamina op te bou, gedurende hierdie wagtydperk wat ons moet beleef. Vierdens, kan het ons help om die aankweek van vele sterk eienskappe op die geloofpad te kan kry, soos vertroue en geloof. Vyftens, gee dit ook God die geleentheid om al die ontbrekende lewenslegkaartstukkies in ons lewens vir ons by te sit, dit wat ons kort. Dan natuurlijk laastens, leer dit ons hierdie wagtydperk om in geloof te wandel. Hier word een vraag gevra. En gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief. Kan jy in enige ander redes dink waarom wag een goeie ding is? En ek is seker, jy kan met ons deel. Jy het ook ander redes, daar is jy net hierdie 6 nie, waarom om te wag een goeie ding kan wees? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte. Die vraag aan die einde van die dag, soos volg te sê, dink aan voorbeelde in die Bybel van God, wat dinge op sy eie tyd gedoen het, byvoorbeelde waaruit jy kan leer, om te vertrou dat die Here op die regte tyd vir jou die regte ding sal doen. Dink byvoorbeeld aan Abraham en Sarah en die seën wat hulle beloof was. Ja, natuurlijk nie. Abraham en Sarah het hulle eie manier probeer en op God gewag nie. En vandag sit ons met die moslims en Israeliete wat al vir hoeveel jare in oorlog is, soveel lewens wat verwoes, wat verloor is, as gevolg van daardie hastigheid van Abraham en Sarah. Hulle vra af, verder die les, vra jou terselfde tyd die volgende vraag af, wat doen ek wat moontlik die verhoring van my gebede in die wielery, gebede wat lank al beantwoord kon gewees het? Miskien bid die mens, dat die mens gesonder moet wees, maar, lewe mens gesond. Ry mens miskien daar die beantwoording van die gebede, ry ons het in die wiele. Miskien is daar troetelsonde, die Here wil jou seën, maar nie solank jy vashou aan die sonde nie. Wat die rede ook al is, broer en sister, kom ons bid vir mekaar, en kom ons leer het voor die Here se voete neer. Kom ons vra hierdie vraag voor die Here. Sê Here, wat is daar, wat ek moontlik doen, wat die verhoring van my gebede in die wiele ry? En die Here sal het in ons openbaar. Dinsdag 6 September, Dawid een aanskouwingsles oor leer om te wag. En ons gaan bykie kyk na Dawidse lewe. In 1 Samuel 16 vers 1 tot 13 lees ons waar Samuel die jong koning Dawid of die jong tienerjarige Dawid waar hy homself. Ek gaan nie alles lees nie, ek gaan vers 1 lees en dan vers 11 tot vers 13. Dit is nou 1 Samuel 16 vers 1. Daarna sê die Here aan Samuel, hoe lang sal jy treur oor Saul, terwyl ek hom verwerp het as om koning te wees oor Israel? Vul jou horing met olie en gaan heen. Ek stuur jou na Isaï die Betlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgesoek. En dan van vers 11 tot vers 13 van 2 Samuel 16, verder het Samuel aan Isaï gevra, is dit al die seuns?
En hy sê, die kleinste is nog oor, en kyk, hy pas skape op. Toe sê Samuel aan Isaï, stuur en laat hom haal, want ons mag nie om die tafel gaan sit, voordat hy hier kom nie. Daarop het hy gestuur en hom laat kom, en hy was rooierig, met mooi oë en een mooi voorkoms, en die Here sê, staan op, salf hom, want dit is hy. Samuel neem toe die horing met olie en sal, om hom te salf, te midden van sy broers, en die geest van die Here het van die dag af, en verder oor David vaardig geword, en Samuel het klaargemaak, en naar Rama gegaan. So, hierdie jong David word hier Samuel as koning gesalf, maar hierdie pad as koning van sy pa se landerye af, tot by die troon van Jerusalem, was echter een baie lang pad gewees, wat baie jare geduur het. En baie beslis het David het ook ervaar as een vierdoop. Hy word aangesê om eerstens muziek te speel vir koning Saul, want koning Saul het van sy kop af geraak, slees af van 1 Samuel 16, waar hy dier duivel besete raak. En dan vind ons in 1 Samuel 17, hoe David die koningsheld word, toe hy die reus Goliath verslaan. En dan, baie jare, is David een voortdurende voortvluchtige, waar hy moes vlug vir sy leven, want hierdie koning Saul wil hom om die leven bring. En in daardie jare doen David echter niks om die troon te bestuig. Nee, hy doen net mooi eindelijk die teenoorgestelde. Gedurende hierdie tye, wanneer koning Saul om jag om dood te maak, was daar een keer gewees, waar David en sy man in een spelonk in een grot weggekruip het. En Samuel wou homself verlig in een grot, en dit was die enigste grot waar hy alleen ingegaan het om homself te verlig, en met David en sy manne wat daar achter in die grot is. En ons lees 1 Samuel 24 van vers 5 tot by vers 8, en die manne van David sê vir hom, kyk, dit is die dag dat die Here aan u sê, nou gee ek jou vijand in jou hand, en maak met hom soos jy goed is in jou oë. Toe staan David op, en sny stilletjies die slip van Saul se mantel af, maar daarna het David sy gewete om gepla, omdat hy die slip van Saul afgesnyd, en hy het aan sy manne gesê, mag die Here my bewaar, dat ek soeits aan my Heer, die gesalfde van die Here sou doen, om my hand teen hom uit te steek, want hy is die gesalfde van die Here. En David het sy manne streng bestraf, en hulle nie toegelaat om teen Saul op te staan nie, en Saul het uit die spelonk uit opgestaan, en sy koers gegaan. En dan lees ons een tweede keer wat soeis gebeur, in 1 Samuel 26 vers 7 tot 11, lees ons, toe David met Abasai in die nacht by die manskappe kom, lees Saul daar in slaap in die waalaar, met sy spies aan sy koppenend in die grond gesteek, terwyl Abner en die manskappe rondom hom lee. En Abasai sê vir David, vandag het God die vijand in die hand oorgelever, laat ek hom toch nou met sy spies in een slag in die grond vaststeek, sonder om dit een tweede keer te doen. Maar David sê vir Isaï, bring hom nie om nie, want wie slaan sy hand aan die gesalfde van die Here en bly ongestraf? Verder sê David, so waar is die Here leef, sekerlik sal die Here hom slaan, of sy dag sal kom dat hy sterwe, of hy sal aftrek in die geveg en omkom. Maar mag die Here my bewaar, dat ek my hand aan die gesalfde van die Here sal slaan, maar neem nou toch die spies wat aan sy kop en end is, en die waterkruik en laat ons weggaan. Nou, waarom weier David om Saul om die lewe te bring hierso? Wat er beginsel put die mens hieruit oor die wyse waarop God sy planne vir ons lewens tot uitvoer bring? Hier sien ons die rede hoekom hy weier. Hy sê, want ek gaan nie my hand aan die gesalfde slaan nie. Hy is die gesalfde van die Here. Hy is uitgekies deur die Here. En ek gaan nie teen die uitgekiesde van die Here opstaan nie. Wat vir ons sê, David is een man van beginsel, en alhoewel hy reeds gesalf is as koning, het hy gewag op die Here om hom koning te maak, hy het nie by homself laat gebeur nie. En nou vraag ons, moet kyk na verder lees van 1 Samuel 26 vers 12 tot 25, en hulle vraag David weier dus om die koning om die lewe te bring. Wat uitwerking het David se optrede op Saul, wat voordele hou dit in om vir die Here te wag, soos hieruit gebleik. Nou kom ons kyk 1 Samuel 26 van vers 12 tot 25, en het lees, toe neem David die spies en die waterkruik van Saul,
sy kop aan eind weg en hulle het heen gegaan sonder dat iemand dit sien of merk of wakker word, want hulle was allemaal aan die slaap, omdat die diep slaap van die Heer op hulle geval het. En David het deurgegaan naar die oorkant en in die verte op die top van die berg gaan staan. Die ruimte tussen hulle was groot en David het geroep naar die manskappe en naar Abner, die seun van Ner, en gevra, antwoord julle nie Abner? Toe antwoord Abner en sê, wie is jij wat naar die koning roep? En David vraag vir Abner, jij is toch een man en wie is soos jij in Israël? Waarom het jij dan niet bij jou heer die koning wacht gehou nie? Want een uit die volk het ingekomen om die koning jou heer om te brengen. Hierdie ding is niet goed wat jij gedoen het nie. So waar is die Heere leef voor waar? Jylle verdien nie dood omdat jylle nie wacht gehou het oor jylle heer, oor die gestalte van die Heere nie. En kyk nou, waar is die spies van die koning en die waterkruik wat in sy kop en eind was? Toe herken Saul die stem van David en vra, is het jou stem daar, my seun David? En David sê, my stem, my heer, die koning. Verder sê hy, waarom achtervolg my heer sy diens na dienaar toch? Want wat het ek gedoen? Of wat er kwaad is daar by my? Laat my heer die koning dan nou luister na die woorde van sy dienaar. As die Heere u teen my aanhits, bied om dan een spysoffer aan. Maar as het mensekinders is, vervloek is hulle voor die aangezicht van die Heere, omdat hulle my vandag verdrywe, zodat ik mij niet kan uitsluit bij die erfdeel, kan aansluit bij die erfdeel van die Heere, nie, deerdat hulle sê, gaan weg, dien ander goede. Laat my bloed dan nou nie op die aarde val, ver van die aangezicht van die Heere nie, want die koning van Israël het uitgetrek om een enkele vlooi te soek, soos een man een patruis op die berge achtervolg. Toe sê Saul, ek het gesondig, kom terug my seun David, want ek sê jou geen kwaad meer doen nie, omdat my leven vandag kostbaar was in jou oog. Kyk, ek het dwaas gehandel en my grootliks misgaan. En David antwoord en sê, hier is die spies van die koning, laat die een van die jongmanne deurkom om dit te haal. Die Heere toch vergeld in elkeen sy regverdigheid en sy getrouheid, en die Heere het u vandag my hand gegee, maar ek wou nie my hand in die gesalte van die Heere uitsteek. En kyk, soos vandag u leven in my oog kostbaar was, mag so my leven in die oog van die Heere kostbaar wees, en mag hy my red uit elke benauwdheid. Hierop sê Saul vir David, geseend is jy, my seun David, jy sal groot dinge doen en sekerlik die oorhand kry. Daarom het David verder gegaan en Saul het na sy woonplek teruggekeer. Die vraag lees, watter uitwerking het Davids optrede op Saul en watter voordele hou dit in om vir die Heere te wag soos hieruit blyk? Wel, daar het ons gesien dat dit koning Saul tot inkeer gebring het. Die feit dat hy sy lewe gespaar het en hy het David laat gaan. En so kan het ook ander mense in ons levens, miskien ons vijande sy levens, een inpak op hulle hee, en hulle kan tot inkeer kom en die Heere aanneem, as ons wacht vir die Heere, dat hy sal dat moet geskiet, wat moet geskiet. Let op David sy paadjie tot by die troon. En mens kan het seker maar in een enkele sinnetjie ook opsom, moet nie gryp na die dinge wat God jou nog nie gegee het nie. Die gawes wat God ons gee, moet liever uit Godse hand uit en op sy tyd ontvang word. Dit kan dalk een baie lang wachttijdperk wees, dit kan misschien beteken jy moet lang wacht. Maar onthou, boontjie sade ontkiem bitter vinnig en vorm binnen enkele ure spruite, terwyl een eikeboom jare neem om uit te spruit. Maar wanneer die rukwinde echter kom, is dit die boom wat sal bly staan. Die vraag aan die einde van die dag, vraag soos volg, gestel David het vir Saul vermoor. Denk net hoe makkelijk dit dan vir David sou wees om homself te verskoon. Daar is per slot van rekening vir hom gesê dat hy eendag koning gaan wees en dat Saul een afvallige en slechte koning geword het. Toch spreek David sy uiteindelike optrede van ware geloof in God. Wat een lesse put jy uit Davidse voorbeeld met betrekking tot die dinge waaroor jy ook wacht? Ek wil graag afsluit met hierdie prachtige vers wat ons gedeelte ons kry in Psalm 33 van vers 18 tot 22 wat lees, kyk, die oog van die Heere is op die wat hom vrees, op die wat op sy goedertierenheid wacht, om hulle siel te red van die dood en hulle in die lewe te hou in hongersnood. Ons siel wacht op die Heere, hy is ons hulp en ons skuld, want ons hart is bly in hom, omdat ons op sy heilige naam vertrouw. Laat die goedertierenheid, Heere, oor ons wees,
net soos ons op u wag. Woensdag 7 September, Elia oorhaastig en op vlug sonder God. Nou, Elia het hierdie baie groot oorwinning behaal by die berg Karmel. Ons lees daarvan in 1 Konings hoofstuk 18, waar hy al die Baalse profete uitgedaag het. Hulle moes 'n offer bou, die offer wat hulle gebou het, moes hulle vir hulle gode gevra het, Baal gevra het om het aan die brand te steek, maar niks het gebeur nie, en toe het Elia sy offer laat bou, en hy het water oor laat uitgooi, en hy het gebid en vuur het in die hemel het gekom, en het die klip en die water en die stof en alles verbrand, en daar sien ons dat die hele volk het herken, dat daar net een God is, die lewende God, en al die valse profete is omgebring, een baie groot oorwinning. Hy het ook op diezelfde dag het hy gebid en het weer gereën na 3,5 jaar. So ons sal dink dat Elia se geloof hier van krag tot krag gegaan het, maar hy ontvang onverwagse nuus en die teenoorgestelde gebeur. Ons lees daarvan in 1 Konings 19 vers 1 tot 9. En Agab het aan Isabel meegedeel alles wat Elia gedoen het, ja alles, hoe hy al die profete met die swaard gedood het. Daarop stuur Isabel een boodskap aan Elia om te sê, mag die gode so doen en so daarin toe doen, sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak soos die siel van een van hulle. Toe hy dit sien, het hy hom klaargemaak en terwille van sy lewe weggegaan, en toe hy in Barseba in Judea aangekom het, het hy sy dienaar daar laat achterbly. Maar self het hy dagreis ver die woestijn ingegaan en daar onder 'n besenbos gaan sit, en gewees hy mag sterwe, en hy sê, dis genoeg, neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Daarop gaan lê en raak hy onder 'n besenbos aan die slaap, en kyk, daar raak 'n engel om aan en sê vir hom, staan op, eet. Toe hy opkyk, was daar aan sy koppenend 'n broodkoek op warm klippe gebak, en hy kryk water, en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. En die engel van die Here het weer vir die tweede maal gekom en hom aangeraak en gesê, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. En toe hy opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die Here voedsel 40 dae, deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop het tot by die berg van God Horeb, en hy het daar in 'n spilonk gegaan en die nacht daar oorgebly, en kyk, die woord van die Here het tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Nou, ons sien, hy bevind homself op die verkeerde plek, want God vra van, wat maak jy hier? Nou, na die Here op so kragtige wyse op Karmel ingegryp het, moes Elia eintlik mos maar oorgeloop het van die geloof en vertroue, maar hy slaan echter op die vlug. Watter les kan ons uit Elia se swak voorbeeld hier leer? Wel, dit gebeur so maklik, wanneer een mens oorhaastig is, kan ons vreeslik maklik op die verkeerde plek beland. In Elia se geval was het as gevolg van vrees. Soveel so, dat hy selfs so moedeloos was, dat hy sy geboortedag verwens het. Daar is ook ander voorbeeld in die Bybel wat ons vind, van mense wat oorhaastig opgetreed. Genesis 16 praat van Abraham en Sarai, waar Sarah vir hom nie wou gewag het, dat die Here sy belofte sal nakom, toe gesê het, Sarah sal een seun baar nie, dat deur Abraham gaan die wêreld geseën word nie, deur sy nageslag nie. En sy gee haar Egiptiese slaaf van Hagar, en ons weet wat die uiteinde daarvan is, dat die geloof in die Here gaan daar nie. Numeri 20, lees ons van Moses en Aaron, waar Moses veronderstel was, die tweede maal toe die water in die rots gekom het, nie die rots moes gepraat het, maar hy het die rots geslaan, en het om twee keer geslaan. En ons lees die uiteinde in Numeri 20 vers 12, toe sê die Here vir Moses en Aaron, omdat julle my nie gegloot om my voor die oog van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal julle hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan julle gegee het nie. Ons lees ook in Rigters 14 van Simson, wat hierdie spesifieke dogter van die Filistyne in Timna wou gehad het, en hy wou niks hoor nie, hy wou hierdie dogter gehad het, en dit het natuurlijk groot ellende veroorsaak. En Matteus 20 vers 20, lees ons hierso van Johannes en Jakobus, wat sy moeder na Jesus toe kom en sê,
laat hierdie twee seuns van my in die koninkryk mag sit, een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê vir haar, julle weet nie wat julle vra nie. Die beker wat ek gaan drink, kan julle dit drink. En dan Lukas 9 vers 52 tot 56. Is het weer Johannes en Jakobus hierso. En die Samaritane wil Jesus nie ontvang nie. Hulle is baie ongelukkig. Hulle sê, wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel af neerdal hulle verteer, soos Elia ook gedoen het. Maar die Here sê vir my, julle weet nie van wat so danige gees julle is nie. Julle is van sommer van die duivel af. Handelinge 9 vers 1 lees ons van Saulus, wat gedink het, hy doen die regte ding, hy het gedink, hy doen het vir die Here, en hy die disciples van die Here laat doodmaak, het hulle vervolg. En so sien ons dat dinge soos ambitie, woede, passie, gebrek aan geloof, en selfs geestdrift vir die Here, kan maak het een mens te hastig optree, en dan die geestelike pad byster raak, en niemand is teen hierdie gevaar bestand nie. Maar hoe voorkom een mens dit? Die geheim is om een diepgaande vertroue in die goedheid en genade van die Here aan te kweek. Ons weet immers dat die Here ons lief het en net die beste vir ons wil hê. Hierdie diepgaande vertroue kom echter nie van self nie. Hoewel geloof een genade gave is, is dit weliswaar een gave wat aangekweek, gekoester en nauwgezet beskerm moet word. Ek wil graag afsluit met hierdie prachtige psalm. Psalm 121 is net 8 verse. Ek lees. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie, jou bewaarder kan nie slymer nie. Kyk, die bewaarder van Israel slymer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by nacht nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil. Jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. Donderdag 8 September, leer hoe om vreugde in die Here te vind. En Psalm 37, ons gaan bykie vandag na Psalm 37 kyk. En vers 4 sê iets interessants. Dit sê, vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Dit is nogal een gedachte, nie? Is een wonderlijke belofte. Ons sal kry wat ons nog altyd wou hê. Maar ons sien hier, so is een voorvereiste, die voorvereiste, dat ons eers, dat ons vreugde in die Here moet vind. Nou, wat beteken dit? Dat ons moet vreugde in die Here vind. Kom ons lees verse 1 tot vers 11. Van Psalm 37, en ons kyk na die context. Psalm 37 van vers 1, wees nie toornig op die kwaaddoeners nie, benei hulle nie wat onrecht doen nie, want soos gras sal hulle gauw verwelk, en soos groen grasspruitjie sal hulle verdroog. Vertrou op die Here en doen wat goed is, bewoon die aarde en beoefen getrouheid, en verlustig jou die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voorkom soos die lig en jou reg soos die middag. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. Laat staan die toorn en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie, dit is net om kwaad te stig. Want die kwaaddoener sal uitgeroei word, maar die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. En nog een klein rukkie en die goddeloose sal daar nie meer wees nie. Ja, jy sal ag gee op sy plek, maar hy sal daar nie wees nie. Die ootmoediges daarenteen sal die aarde besit en hulle verlustig oor groot vrede. Nou, hierso sien ons waar David skryf dat hy omring is deur sy vyande en dat hierdie vyande teen hom en die Here ook teenstaan. En dit is 'n typiese reaksie wanneer 'n mens teekanting beleef is om kwaad te wees of om vir jouself op te kom. David beveel echter iets anders daaraan hierso. Nou as ons gaan bietjie kyk na van hierdie verse, vers 1, vers 5, vers 7 en vers 8 van Psalm 39, vra ons wat is telkens David se raad aan die kinders van die Here wanneer die vyand teen 'n mens werk? Vers 1
van Psalm 37 sê, wees nie toornig op die kwaaddoeners nie, benei hulle nie wat onreg doen nie, ons moet nie kwaad wees vir hulle nie, vir hulle wat ons tegengaan, wat ons kwaad aandoen nie. Vers 5 sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Hier laat my nogal dink aan Spreuke hoofstuk 3 vers 5 en 6 wat sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Klink baie dieselfde as vers 5 nie, wat sê, laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Vers 7 sê, swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. So die fokus word die hele tyd weggevat van die kwaaddoener, die persoon wat die kwaad doen en na die Here toe gesit. Vers 8 sê, laat staan die toren en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie, dit is net om kwaad te stig. Nou weer sê vers 4 van Psalm 37, en verlustig jou die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Nou, as ons na hierdie verse kyk wat die bo is, en ons hou die konteks in gedagte, vra ons die volgende vraag, wat beteken het om jou vreugde in die Here te vind? Dawid sê hier herhaaldelik en op verskillende maniere, vertrou op die Here, glo en vertrou dat hy wel sal optree. Ons het nie nodig om ontsteld te raak nie, ons moet besef, dat ons het die Skepper God, dit is ons God, en dat hy actief vir ons intree, vooral te midde van een krisis. En ons hoef nie in te spring om op eie stoom enig iets of enig iemand recht te ruk nie. Ons hemelse Vader is in beheer, en ons kan op hom vertrou, en ten volle. So dit kom daarop neer, dat die mens in een toestand van volmaakte vertrouwe op die Here leef. Niks kan jou van sy innerlijke vrede ontneem nie, want die Here is teenwoordig, bezig om dinge te beskik. Soos wat Johannes 14 vers 27, waar Jesus sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee kan julle, nie soos die wereld gee kan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Ons kan hom loof, ons kan selfs glimlag, want niemand kan ons Here uitoorlê nie. So, as ons nou werklik wil ontvang wat ons harte begeer, wat beteken dit? Dit beteken dat ons berus in die liefdevolle hemelse Vaders gevul, want ons weet dat hy vir ons sal gee net mooi wat en wanneer ons die voordeligste is vir ons en vir die koninkryk van God, en dit sal wees wat ons harte begeer. Die vraag aan die einde van die dag of die laaste gedeelte sê, hoe kan jy leer om jou vreugde in die Here te vind? Ruim tyd in om rustig met die Here daaroor te praat. Bid dat hy jou sal wys hoe om hierdie dinge in jou lewe te verwesenlik. Ek sluit vandag af met Filippense hoofstuk 4 vers 4 tot 7. Dit sê, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Wees oor niks besorgd nie, maar laat julle begeertes in alles, deur gebed en spreking, met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Vrydag. En Vrydag het 'n aanhaling hierso uit die boek Selected Messages, bladsy 242, volume 2. En ek wil het graag vir ons lees. Dit sê, Godse plan vir ons vereis dalk dat die mens moet wag. En dit kan werklik soos 'n vuurdoop voel. Nietemin kan ons geduld in sulke tye aanleer, namate ons oë op die Here gevestig hou en vertrou dat hy aktief by elkeen betrokke is. Daar is baie redes hoekom 'n mens moet wag. Toch het elkeen ten doel om die Here se plan vir ons en vir sy koninkryk te verwesenlik. Om egter voorvarend te wees en nie op God te wag nie, kan uiters nadelig wees. Om daarenteen 'n houding van vertroue in te neem en 'n mens se vreugde in die Here te vind, hou weer heel wat voordele in. Die Here meet en pas elke beproeving. Ek kan nie verstaan wat God se doel met my beproewings is nie. Toch weet hy wat die beste vir my is. Daarom wy ek my liggaam, siel en gees aan hom wat die getroue Skepper God is. 2 Timoteus 1 vers 12 sê, ek weet op wie ek vertrou,
en ek is daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toevertrou het tot op die dag dat hy weer kom in stand te hou. As ons geestelik opvoek, onsself oplei om meer geloof in die dag te lê, om meer liefde en geduld te hê en 'n meer volmaakte vertroue in ons hemelse Vader te hê, weet ek sommer, sal ons toenemend groter vrede en geluk te midde van daaglikse konflik en krisis smaak. Om jou te sit en bekommer totdat jy nie meer in die arms van Jesus is nie, dit behaag nie die Here nie. Waarom die gelowige wel 'n groot behoefte het, is om met 'n stille gees en 'n wakende oog te wag. Ons redeneer ongelukkig soos volg: ek moet eers reg voel, dan weet ek dat ek op die regte spoor is. So kyk ons knaand inwaarts na die wêreld van emosies, op soek na 'n innerlike teken wat veronderstel is om by ons omstandighede te pas. Geloof is nie gevoelens nie. Geloof behoort egter ons maatstaf te wees. En dit bring ons dan by ons vraag van vandag, wat 4 vrae is. En die eerste vraag lees soos volg: die Here meet en pas elke beproewing. Dit is nou in die aanhaling wat hier gesit is, dat die Here meet en pas elke beproewing. En die vraag is, wat beteken dit? Hoe kan hierdie wete mens help wanneer jy wag? Die feit dat die Here meet en pas elke beproewing. So elke beproewing kom nie sonder die kennis van God nie, maar God meet en pas elke beproewing. Soos wat ons ook lees in 1 Korintiërs 10 vers 13 wat sê: geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit kan verdra. En dan vraag 2, wil ek jy vra om asblief ons kommentaar gedeelte met ons te deel. Hulle vra nou wel hier, ons moet vrywilligers vra om hulle eie ervarings met betrekking tot geduldig wag met die klas deel. En hier is die vraag waarop die deelnemers in hulle getuienis kan let: wat was my vrees en my vreugdes, dis wat terwyl jy geduldig moes wag? Hoe het ek my betrokke uitdaging, die hoofgebied, wat het ek uit my wagtyd geleer en op watter Bybelbeloftes het ek my in daardie tyd beroep? Wel, ek is op die oomblik besig om te wag vir 'n beroeping na Namibië toe om daar te bedien. En is nou al 'n hele ruk wat ek wag en niks hoor nie. Ek sal nie sê dat ek niks hoor nie, maar daar is niks gefinaliseer nie. En het is nog nie duidelik of het wel gaan gebeur en of het gaan gebeur nie. En ek het op 'n tydperk 'n bietjie moeilik gedra aan hierdie wagtydperk. Maar in hierdie wagtydperk het die Here my gehelp en vir my geleer om te besef dat maak nie saak of ek gaan of ek nie gaan nie, solank ek saam met die Here is, solank ek in die werk van die Here is, waar die Here my ook al wil gebruik, daar sal ek saam met hom wees. En ek het hier geleer om dan nou nie te stres oor wat gaan gebeur of wat nie gaan gebeur nie, want môre is uit my hande uit. En hierdie gedeelte is vir my so mooi, Psalm 27 vers 14 wat sê: wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Die Here se wil sal gebeur en sy wil is die beste. Ek is nou waar ek moet wees, want ek weet ek is 'n kind van die Here, ek is in sy diens. En dan vraag 3. Dink aan persone wat hulle self in 'n smeltkroes bevind terwyl hulle wag dat dinge op 'n goddelike bestemde tyd gebeur. Wat kan julle as 'n klas of as 'n gemeente doen om die sulkes by te staan? Ek het gedink spesifiek aan doopelinge, mense wat wag om gedoop te word. Daar is sekere prosesse wat mense moet deurgaan, wat nie altyd vir ons sin maak nie, maar wat noodsaaklik is. Deur die jare het die kerk geleer dat daar sekere dinge is wat eers in plek moet wees voordat 'n mens iemand kan doop, om het verantwoordelik te doen. En my stem nie miskien altyd met alles saam nie, maar ek het al gesien in my lewe dat die proses is nodig. Maar dit kan maak dat hierdie doopelinge miskien 'n bietjie moed verloor en ons moet hulle bystaan. Ons moet nie saam praat van oeg, nee, hulle kon jou al lank al gedoop het nie. Ons moet saam met die persoon, saam met die gemeente, die persoon versterk en sê: wees net geduldig. Die Here is in beheer, dinge sal op die regte tyd gebeur. Vertrou die proses.
Die Here sal die ding op die regte tyd gebeur. En bid vir daai persoon, ondersteun hulle. Moenie enige negatiewe dinge met hulle praat oor die tydperk van wanneer hulle gedoop gaan word of so ietsie nie. Ek dink dit is 'n baie baie belangrike ding, want dit kan hulle mismoedig maak en die duiwel gaan enige iets soek vir iemand wat gedoop wil word om nie daai stap te neem nie, of om die stap te neem maar die hart is nie tot ten volle daarin nie. So ek dink ons kan meer aandag gee in staan. Iemand is wat gedoop word en moet wag, miskien vir iemand anders daarom by te kom gedoop te word, of 'n spesifieke datum, of miskien moet hulle eers ophou rook, of wat ook al die situasie is. Kom ons ondersteun hulle en ons versterk hulle en dra hulle geestelik. En dan vraag 4. Watter rol speel gebed in die aankweek van geduld? Is daar persone vir wie jy voorbereiding kan doen, sodat die Heilige Gees geduld in hulle harte sal aankweek? Wel, ek het voorbereiding nodig vir geduld. En ek glo baie van ons, geduld is gewoonlik iets wat nie natuurlik kom nie. Is 'n ding wat mens baie hard aan werk. So, gebed speel definitief 'n baie groot rol, want ons kan nie geduld uit ons eie uit aankweek nie. En dan ook moet ons vir mekaar bid. Ons moet vir die Here vra om ons geduld te gee, en ook vir diegene bid, vir al die wat in die lande van die Here werk, dat hulle geduld sal, want mens sien nie altyd die vrugte van jou werk nie, en dit kan jou mismoedig maak. Jy kan in 'n gat val van mismoedigheid, omdat jy nie die vrugte van jou hande werk sit nie, want jy sit soveel van jou hart en alles in. So, voorbidding vir evangeliewerkers, vir geduld, is baie belangrik. Ek doen ook aan ons Bybelstudente, want baie van ons Bybelstudente het nog 'n baie ver pad. Ek dink aan my eie Bybelstudente. Dit is van hulle wat nog 'n baie ver pad het om te loop. En die duivel probeer hulle baie keer mismoedig maak met die omstandighede van die lewe. As ons vir hulle ook kan bid, wat ons weet, die duivel het hulle geteiken, want hulle wil hulle lewens vir die Here reg hê. So, ons kan ook aan ons Bybelstudente dink, nie net ons Bybelwerkers nie. En dan wil ek die week afsluit met hierdie 7 punte, wat ek voel 'n opsomming is, wat ons alles geleer het en wat ons by ons kan hou vir die res van die weke wat kom. En een is, dat ons moet herken, dat God heerskappy oor alles het. God is in beheer van alles. Hy sal die regte ding laat gebeur. En ons moet dit herken, ons moet dit aanvaar, en ons moet dit, soos dit in Engels sê, let go and let God. En dan 2, aanvaar ons afhanklikheid van God. Ons is geneig om self 'n ding te wil doen. En maar ons moet besef en aanvaar, ons is afhanklik van God af. As ons ding op ons eie gaan probeer doen, soos ons baie Bybelvoorbeelde gesien het, gaan dit verongeluk. Die ding is dat mens weet net nie altyd wat wil die Here hê. Moet ek nou wag en niks doen nie? Of moet ek iets doen? Daar moet ons bid dat die Heilige Gees ons lei. 3, besef geestelike krag kom van God af. Ons gaan dit op ons eie kan doen nie. Ons het die Here nodig. 4, wees geduldig en stil. Moenie op haai opskop oor ietsie nie. Laat het aan die Here oor. Wees geduldig. En natuurlik, ons moet besef dat het kom van die Here af. Ons moet vra daarvoor. Dis nie maklik nie. Die Here gaan dit vir ons gee. Maar ons moet dit ook beoefen. 5, hou op stres. Dit is makkeliker gesê as gedaan nie. Ons is mense, ons stres maar. Maar is belangrik dat ons moet leer om op te hou stres en het aan die Here oor te gee. En as ons het eers 'n paar keer gedoen het en ons die bewyse van die Here se hand in ons lewens het, raak dit makkeliker, maar ons val baie keer nog maar steeds uit die bus uit. Maar dis iets wat ons kan aan oefen, hou op stres. Nommer 6, bly groei in jou wandel met God en sy woord. Wanneer ons wag, kan ons moeg raak en ons kan die woord van God verwaarloos en dan is ons besig om geestelik agteruit te gaan. So is baie belangrik in wagtydperk om ons te verdiep, te bly groei, nie te stagneer nie, deur die studie van die Godse woord. En dan 7, verwag Godse oorwinning. Hy is getrou, weet, hy sal die oorwinning gee, op watse manier ook al. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie weekse studie, vir hierdie les. Dankie Hemelse Here, dat U ons altyd lei, dat U ons help, Here, om getrou op U te kyk, deur al hierdie voorbeelde wat vir ons in die Bybel gewys is, wat vir ons voorbeeld gewys is, sodat ons leidsaamheid kan hê. Want Here, U het ons nie gelos sonder bewyse nie. Dankie Hemelse Vader, help ons om ons oog op Jesus te hou, op U woord te hou en op U beloftes, want dis waar ons hoop vandaan kom. Dankie Vader,
en wees met elkeen die die rest van die week. In Jesus' naam, amen. Daar sê baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandagse les, vir hierdie weekse les. Tot volgende week, mag elkeen van julle rijklik geseën wees, Godsryke seën.